Halleluja! Gee die Here 'n magtige prys in die huis. Ons verklaar dat dit is die huis van die Here. En Jesus is hier. En daar wat Jesus is, moet daar iets gebeur. Iemand sê halleluja. Halleluja. Father, we give you praise. We give you glory. There is no one, no one like you, Jesus. Halleluja. Here, ons gee u die hoogste prys. My begroeting kan nie in 'n ander naam wees. Behalwe die naam van Jesus. Dat is hy alleen wat sondes kan bevry. Dat is hy alleen wat siekes kan gesond maak. Miskien sit jy daar. Jesus is vanaand hier om vir jou. Hy is vanaand hier vir jou. Ek groet die gesag, Pastor Hendricks, Prophet Hendricks, Jude House, en daar die oorwinningsnaam van Jesus. Ek wil nie roem in my eie naam nie, behalwe die naam, die groot ek is, die God wat toe niemand vir my kans gesien het, dis Jesus daar. Nou ek gaan vir jy vanavond net bemoedig dat nou, ek is iemand wat ek hou van mama se goed. Dis waar my ouma hulle, my oupa hulle, en ek glo dat u, die moeders wat vandag gaan sit, dit is wat u hulle vanaf kom. Be blessed. Daar wat u sit vandag, kan jy saam met ons sit. Van siele rus na by die aard van God waar sorge vlug en alle pijn na by die aard van God daar is een plek waar smart verdwijnt
Van ons het 'n stadium in ons lewe gehad waar daar 'n geklop aan die deur is. Maar die vraag is, sal jy oopmaak? Jesus sê, ek staan aan die deur. Maar sal jy oopmaak? Wees geseënd. Halleluja. Sal klop aan die heerlijke poort. Iemand sal roep as daar niemand meer hoor. Iemand sal bid, maar wat sal dit baat te lang, vir ewig te lang. Kom toch, die tyd gaan verby.
gaan voorbij. Ga nou voor, ga nou bij die alle kapot. Ik zoek een paar mensen wat samen met mij wil ingaan. Ga zie je die tijd. Gaan voorbij, ga nou voort, ga nou bij die alle kapot. Halleluja.